kan doen nie. Sing saam. Sonder die Gees kan ons nie, wil ons nie, beweeg nie. Sonder die Gees is ons blind en sonder krag. Maar met die Gees is ons sterk, kan ons werk, is ons altyd gereed om te doen wat die vra. U roep ons om te gaan. U roep ons om op te staan. U los ons nooit alleen. En vir U naam sal ons staan. Sonder die Gees kan ons nie, wil ons nie, beweeg nie. Sonder die Gees is ons blind en sonder krag. Maar met die Gees is ons sterk, kan ons werk, is ons altyd gereed om te doen wat die vra. Sonder die Gees kan ons nie, wil ons nie, beweeg nie. Sonder die Gees is ons blind en sonder krag. Maar met die Gees is ons sterk, kan ons werk, is ons altyd gereed om te doen wat die vra. Laat die hele aarde juig, want die redder van die wêreld het gekom. Hoe vergewe, hoe bo afstand die koning van die heelal wat weer terug gaan kom. Elke nasie, elke volk, jou reding sien. Jesus, U alleen is waardig, U alleen kom toe, al die eer, al die krag, al die majesteit. Jesus, U alleen is heilig, U alleen kom toe, al die lof, al die mag, al die heerlikheid. Daar is geen ander naam as Jesus. Daar is geen mooier naam as Jesus. Laat die hele aarde juig, want die redder van die wêreld het gekom. Hoe vergewe, hoe bo afstand die koning van die heelal wat weer terug gaan kom. Elke nasie, elke volk, jou reding sien. Ek wil gereed wees vir die een wat kom. Ek wil gereed wees vir die bruidegom. Ek wil gereed wees as hy ons kom haal. Ek wil gereed wees as Jesus my kom haal. Ek wil gereed wees vir sy koninkryk. Ek wil gereed wees as hy my wil gebruik. Ek wil gereed wees om op te staan vir sy koninkryk, vir sy heiligheid, vir sy grote naam. Kom vorm my net soos
om asseblief jou sitplek te neem. Ons het in die eerste diens die voorreg gehad om vir Jacques en Lauren Rousseau te doop. En hulle het so mooi getuienis gehad, dat ons gevoel het ons moet graag vir julle ook in die tweede diens speel. Kyk asseblief saam met ons daarna. Come down to the river, come and let yourself in. Make good on a promise, never hurt again. My naam is Jacques François Rousseau en dit is my vrou Lauren Michelle Rousseau. Op die ouderdom van 16 jaar oud het ek uit die huis uit bietjie van die pad af verdwaal, baie gedrink, alkoholist basies geraak. Op die ouderdom van 28 het ek my wonderlike vrou ontmoet. Ons is 'n jaar saam gewees, verloof geraak en die volgende jaar het ons getrou. 6 jaar saam gewees. Nie regtig besluit of ons wil kerk toe gaan of enigiets. Ek kon nie verstaan dat jy jou dag elke dag geniet en sonde doen en te kere gaan met die verkeerde dinge en dan op die Sondag kerk toe gaan en te sê, ja nee, ek is jammer, vergewe my. Dit het maar net vir my gevoel, dis a waste of time. En ek en sy toe besluit, nee, ons is besig met verkeerde dinge, ons moet kerk toe gaan, ons moet vir die Here sê dankie. Dankie vir mekaar, dankie dat ons mekaar ontmoet het. En 6 jaar gelede het ons albei LewenSentrum ontdek, wat 'n lieflike plek. Dit is ons so aangeraak, dat ons so baie nader aan die Here gekom het, dat ons kan nie ophou sê dankie nie. Ek kan nie ophou sê dankie die hele dag. As iets gebeur of as ek iets kan sien wat mooi is, sê ek net vir die Here baie dankie. Die Here het ons lewe so verander, dat hy 4 jaar terug vir ons 4 wonderlike kinders gegee het om aan te neem. Want ek en sy kon glad die kinders gekry het nie. So ek kan nie ophou vir die Here sê dankie. For somebody who I had no personal relationship with God, I was never in church. From young age, my mom and dad were not believers, but that's not sort of where they went. And after meeting Jock and getting married and us making this decision to find God somewhere, it was a very difficult thing to get used to, but I think it was something that we definitely needed. And through our whole infertility journey, it was just very difficult to accept that he was there and he was working. And I never believed it. I lost many times where I lost faith over and over again. And eventually we got to a stage where we built it up with us and that we had faith in God, not just what he could do for us, but what we could do for him. And eventually, once we adopted our 4 kids, then I look back and I see all the things that we've done in that time, the house that we bought, the school that we lived next to, our family, how big our family, how supportive our family is, and all the things that he actually had put in place around us before we even knew what was coming. And we didn't believe, and then all of a sudden you see this is exactly what his plan was. He had a plan the whole time, and finally we saw it. En ek wil net baie dankie sê vir my wonderlike vrou, vir my familie, skoonfamilie, almal wat ons bygestaan het deur die hele proses. En vandag wil ek myself laat doop, want ek weet Jesus het 'n pad voorbelê vir my. Ek wil my graag vandag laat doop, want die Here het my lewe kom verander. Nou, ons het verlede week gepraat oor dat God elkeen van ons stuur om disippels vir hom te maak. En hy doen, ons kan dit doen deur ons lewe, deur ons storie, deur ons tyd en deur ons geld. En vanoggend het Jacques en Lauren net doeteenvoudig deur hulle storie vir ons te kom vertel. Elkeen van ons se harte aangeraak. En die mooi ding van 'n storie is, elkeen van ons kry iets spesifieks daaruit wat vir jou iets beteken. Ek dink die Heilige Gees kom en in elkeen van ons harte gee hy vir jou wat jy nodig het uit daardie storie uit. En ek wil graag vir jou deel wat vir my uitgestaan het uit die storie, is dat hulle was in hierdie hele proses en hierdie hartseer wat hulle beleef het van infertiliteit. En hulle het so vasgekyk in hierdie omstandighede, dat hulle nie gesien het wat God al die pad besig was om te doen nie. Selfs in die tyd wat hulle nie geglo het nie, het hulle nie gesien wat al die pad besig was om in die agtergrond te gebeur nie. En vanoggend gaan ons 'n lied sing wat met my hart, met my siel, met my woorde
kom ek kniel, dat my lewe sal halleluja sing vir God. En dalk is jy vanoggend in omstandighede, dalk is jy vanoggend in dinge wat jy so teen vaskyk, dat jy nie jou oë op God vanoggend kan hou nie. En ek wil jou vanoggend nooi, dalk kan hierdie storie vanoggend net vir jou 'n bietjie hoop gee, dat God is wel besig om in jou lewe te werk, al sien jy dit nie, al sien jy net die omstandighede. Die Heilige Gees vanoggend net in jou hart, wie sal hoop bring. En ek wil jou nooi, kom ons staan saam, en ons gaan hierdie lied sing, en my gebed is dat jy vanoggend net weer hierdie lied, en hierdie storie sal hoop kry. Met my hart, met my siel, met my woorde, kom ek kniel. Halleluja, sal my lewe sing. Laat my wil, laat my vlees, my gedagtes heilig wees. Halleluja, sal my lewe sing. Stop.